Now I return to you, the song that you created me. You are the song that I sing. Oh, you are the words and the music. You are the song that I sing. You are righteous, we know that you are pardon. Words to your name I will bring. You are the man of God, you are the Lord of hosts, you are the King of all kings, my Lord. Now I return to you, the song that you gave to me. You are the song that I sing. Oh, sing it, yes. You are the words and the music. You are the song that I sing. You are the melody, you are the harmony. Praise to your name I will bring. You are the mighty God, you are the Lord of lords, you are the King of all kings. Now I return to you, the song that you gave to me. You are the song that I sing. Thank you, Lord. Hallelujah. Hosanna, Hosanna in the order. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with a heart full of praise. We exalt thee, O Lord our God. Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name. Yes, Lord. With a heart full of praise. We exalt thee, O Lord our God. Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name. Yes, Lord. With a heart full of praise. We exalt you, O Lord our God. Hosanna in the highest. Hallelujah. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Lord, we lift up your name with a heart full of praise. We exalt thee, O Lord our God. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Here praise now. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ken jy daai lied? Dan sal die geliefdes terugkeer na Sion. Oh, ek ken nie. Daar weet jy al. Stem dit nou sê. Dankie. Die geliefdes terugkeer na Sion. En ons sal sing oor die Here. Kan jy onderwys nie? Kan ek vir ons 'n voorbeeld gee? Then the redeemed shall return. Nog iets. Kom ons sing. Ek sê ek het daai liedjies aan die kom op julle voor.
sy voorbeeld nou nie op asseblief as ons hom kan speel dalk op jou foon, deur daai jy sal nog steeds dan. My foon is nou op die kamera, so ek kan hom afhaal. Ekskuus. Goed, hoe was dit? Baie welkom. Dit is 11 uur. Ons gaan met die program begin. Ek wil nou natuurlik net heel eerstens al het ek vir julle simpatie toegewens, wil ek net weer vir die familie en al die vriende wat hier verteenwoordig is vandag. Baie jammer vir julle almal se verlies. Dit is vir ons almal 'n groot verlies, maar dit is 'n wins vir die hemel. Dit is 'n wins vir die hemel. Dit weet ons vandag en soos ek net nou gesê het, ons is hier om aan die Mientjie se lewe te vier. Ons gaan wel later hier aan die einde van die program gaan ons geleentheid gee vir mense wat dalk 'n spesiale huldeblyk wil lewer aan haar, dalk 'n spesiale storie vertel van haar wat vir jou kosbaar gewees het, iets wat jy kan herinner, wat jou kan herinner van haar. Kom ek vertel julle gou 'n lekker snaakse storie hier aan die begin. Voor ons open met gebed. Tannie Mientjie was baie geliefd in ons gemeente. Jy weet wat verstaan van die doping in die Heilige Gees en die spreek in tale as uiterlike teken. Sy was omtrent 75 gedoop die Here aan met die Heilige Gees. En die spreek in tale as uiterlike teken, dit was vir my so mooi geweest. Maar een aand by 'n Pinkster biduur, sy het altyd so skopstokkie saam met haar gedra, wat eintlik 'n flits was. En een aand by 'n Pinkster biduur druk sy daar die ding in Arnold se sy in en sy skop om. Daai kind was omtrent staan in 6. Ja, nou vandag laat ons daaroor nie maar hy spring omtrent so hoog, toe sy op en sy stryk, sy het dit nie gedoen nie. Maar ja, ons het nog jare daarna lekker daaroor gelag. Want sy was 'n lagmens. Sy was 'n lagmens. Sy was lief gewees vir lag. En as jy bietjie morbied is, het sy jou vinnig laat lag. So ja, dit wil ek sommer so aan die begin van die diens vertel van. Ek gaan vra dat ons staan terwyl ek die openingsgebed lewer. En dan gaan ek vra dat jy staande bly terwyl ek die begrafnisbrief lees. Almal kan my hoor, né? Goed, prys die Here. Kom ons staan asseblief saam. Here, ons wil graag hierdie verrigtinge met 'n gebed open vandag, Here, want U is ons alles. Daar's 'n ou woordjie wat ons sing, He's more than enough. He is El Shaddai, the God of plenty. En Here, vandag kan ons dit werklik waar sê dat U die God is wat niks nodig het nie, maar ons het U nodig. Ons het nodig om U te aanbid, ons het nodig om U aan te roep, Here. Baie lank terug in my lewe het ek reeds tot die besef gekom dat ek kan nie eendag sonder U nie. Vandag, Vader, weet ek elkeen van ons wat hier sit, roep op een of ander manier na U toe. Dalk om ons harte beter te maak, dalk om dankie te sê, Here, vir die jare wat Tannie Mientjie vir ons almal gespaar was. Here, of dalk maar net om te sê, ag Here, sien ons raak. Sien ons raak in hierdie oggenduur, Here. Daarom bid ons weer eens, soos ons maar altyd sal bid, Here, en elke dag en elke omstandigheid sal ons bid dat U verheerlik moet word. Dan ook in hierdie dag, Here. Maar Vader, ek wil bid, Here, ons weet ook dat die rouproses is nie sommer net iets wat jy kan afsluit. En elkeen van ons rou anders. En ek wil vandag bid, Here, dat U elke persoon deur die rouproses sal help, Here. Dat U ons sal toelaat om onsself tyd te gee om te rou ook oor Tannie Mientjie. Om al die mooi herinneringe saam te kan vat, Here, te koester in ons hart, Here. Dit is my gebed en ek bid dit in Jesus mooi naam. En ek dank U daarvoor. Amen en amen. Kom ons staan net so, dan lees ek ook die begrafnisbrief. 'n liefdevolle herinnering van Jacomina Jacoba van der Merwe. Ons sal jou vir ewig onthou. Sy is gebore op die 13de Desember 1941 en sy is dan oorlede die 29ste Mei 2025. U besef sy is op Hemelvaartsdag oorlede. Dit is nie wonderlik
om dit te weet nie. Opgevaar hemel toe net soos die Here eeue terug opgevaar het hemel toe op dieselfde dag. Goed, ek lees vir u die herdenkingsbrief, die lewensboek van Mien. Is deur God oopgemaak op 13 Desember 1941. Daarin is opgeteken al die vreugde en tye wat sy saam met God gewandel en vertoef het. Op 29 Mei 2025 is die laaste bladsy van haar lewensboek voltooi. 83 jaar, 5 maande en 16 dae. Die Here het haar van haar aardse woning weggeneem en oorgeplaas na sy hemelse tuiste, na sy ewige tuiste. Haar plek is leeg, haar plek is stil, ons swyg, o God, dit was u wil. Haar heengaan word diep betreur deur haar broer, kinders, kleinkinders, agterkleinkinders, familie en vriende. En dan aan julle wat agterbly, nou dat ek weg is, treur maar, moenie dat dit my terughou nie. Laat my met liefde na die oorkant vaar. As jy naby was, kon jy my hand vashou. Indien nie, dink aan, maar wens my nie terug nie. Nou dat ek weg is, noem tog nie my dood 'n tragedie nie. Want elkeen wat gebore word, moet sterf, so baie waar. Pys nie daaroor hoe ek die lewe verlaat het, nie, wees egter bly saam met my, dat ek nou net vreugde hier ervaar waar ek is. Geen pyn en geen seer nie. Verwyk jouself ook nie as jy my na lang tyd begin vergeet. Eers rukkies, tussenin, later gedurig weer. Ek het julle diep bemin. Ek weet julle het my in die lewe lief gehad. Ek wil julle nie deur my dood ongelukkig maak nie, onthou. Nou dat my tydelike lewe verby is, julle my die beste kon bystaan deur my in vrede te laat rus en my in julle gedagtes te onthou. Betreur my heengaan as julle wil, maar wees dan sag en wees dan stil, soos een wat weet, wat ook al ons verloor, vergoed die goeie Vader ons voor. Liefde nie. Liefde nie. Dis 'n pragtige begrafnisbrief. Nou vriende, ons gaan nou 2 lekker koortjies sing. Tannie Mientjie was 'n mens vol vreugde. So ons gaan vreugde sing. Jy weet, jy het dalk 'n gedagte in u hart hoe 'n begrafnis moet wees. Nou ek weet nie wie die reëls geskryf vir 'n begrafnis nie. Ek weet nie hoekom moet dit so en so en so wees nie. Dit moet wees soos die Here wil. Dit moet wees soos die persoon dit graag sou wou gehad het. Ag, mag ek nie gou vertel, ek het so ruk terug, nog nie 2 maande terug net, ek my eie vrou begrawe. En sy het dit vir my maklik gemaak. Sy het haar hele begrafnis uitgeskryf. Die preek, die koortjies, selfs die bekeringsoproep, dit was vir haar baie belangrik dat ek 'n bekeringsoproep moet maak op haar begrafnis. En 6 mense het haar die dag uitgekniel om hulle harte aan die Here te gee. Is dit dan nie 'n vreugdevolle? Dit was 'n Pinksterdiens. Dit was nie 'n begrafnis nie. En ek weet, soos ek met die familie gepraat het deur hierdie week, ek weet julle begeerte is om Tannie Mientjie te onthou. Nou die tweede koortjie, ons gaan eers sing, ons gaan jy daar in die hemel. En ons mag dit maar met jaloesie sing, want sy jy alreeds daar in die hemel. En ek is seker van sy en Liz dans saam daar voor die troon, moenie worry nie. Hulle geniet dit. Maar dan gaan ons ook een van haar gunstelinge sing, It's the Holy Ghost power that is keeping me alive. Dit was een van Tannie Mientjie se gunsteling koortjies. As ons gevra het by 'n bidduur, is daar iets op die hart wat iemand wil sing? It's the Holy Ghost power that is keeping me alive. So weet wanneer ons dit sing vandag, was dit een van haar gunstelinge gewees. Dit is al wat ons in die lewe hou, dierbaar is. Die krag van God, die krag van die Heilige Gees. Dis wat ons in die lewe hou. Ons sing die eerste 2 koortjies en dan gaan ons dan oorgaan na die boodskap toe. Ons gaan jy genade in die hemel eerste en dan iets Holy Ghost. Jy mag hande klap, jy mag hande in die lug, jy mag die voetjie stamp as jy die voetjie wil stamp, prys die Here, net soos jy wil vandag. En as dit nie u styl is nie, dan is dit ook alright. Maar kyk, ek het nou een ding geleer in 'n Pinksterkerk. Ekskuus ou daarvoor. Ek het nou een ding geleer by so 'n Pinksterdiens.
Kyk net wat die ou langs aan jou doen. Doe dieselfde as wat hy doen. Dan weet niemand jy is nog nooit in so 'n kerk. Kom ons sê dit. Very
Running Lord of hosts, running Lord of hosts, running Lord. Kom ons sing dit weer so in aanbidding. Running Lord of hosts, Shakalabasya. Running Lord of hosts, running Lord of hosts, nog eenmaal asseblief. Prys die Here se mooi naam. Halleluja. Jy kan eers die sitplekke neem. Ons gaan dan nou vir Petrus vra om vir ons 'n stem te lewe. Baie dankie Petrus dat jy dit vir ons doen. Baie dankie. Julle moet asseblief verskoon, ek het nie lang tyd gehad om te oefen nie, so ek gaan my bes probeer. Ek weet, ek wonder soms, hoekom dinge moet gebeur, en ek weet, jy het baie vrae, jou hart is baie seer, ek weet my plek is leeg langs jou, ek sal altyd by jou wees, as jy na my verlang onthou, ek is by jou in die gees. My tyd op aarde is verby, my lewe was afgemeet. Ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel, en ek sal nergens anders wees nie. Hier is ek gelukkig, hier my ek nooit weer seer nie. Ek is nou in die hemel, en my hart is daar by jou. Ek is nou die engel, wat sy vlerke om jou vou. Ek sien jou trane elke dag, ek wens, ek kon dit afdroog. Ek wil nie hê jy moet huil nie, kyk, ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou, hier in ons hemelhuis. Ek hoop jy volg die regte pad, tot hier by die kruis.
My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel, en ek kon nêrens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel, en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel, wat sy vlekke om jou vou. Nou is ek die engel, wat sy vlekke om jou vou. Baie dankie Petro. Dit vat baie moed om op so 'n dag vir iemand wat jy baie lief was, so in tent te kom bring. So baie dankie. Ek weet dit word regtig baie waardeer. Die waar is as jy die Bybel saamgebring het, dan kan jy blaai na 1 Samuel 20 toe. Ek gaan so 'n paar verse daar uitlees. Net so 1 of 2. Maar ek wil nie gou attent maak op iets op die blaadjie. Iets waar u en ek kan aan dink. As jy kyk hier onder op die eerste blaai, dan is daar 'n geboortedatum en 'n sterftedatum. Maar tussen daardie twee datums is daar 'n koppelteken. Net so klein. Oor ons geboortedatum het ons niks te sê. Ons kan nie besluit wanneer ons gebore word. En selfs oor ons sterftedatum kan ons nie besluit wanneer ons wil sterf. Maar daardie koppelteken tussen die twee verteenwoordig ons hele lewe. Tussen jou geboortedatum en jou sterftedatum kan jy besluit hoe jy gaan lewe. Gaan jy roekeloos lewe of gaan jy vir die Here lewe? Gaan jy maar net 'n kerkmens wees en luister, ek weet hier's 'n paar verskillende kerke verteenwoordig hier vandag en ek preek nie kerk nie, ek preek woord. Met die kerk het ek niks te doen nie, maar met die woord van die Here het ek iets uit te waai. Want dis die enigste waarheid op hierdie aarde wat ons gaan vrymaak. Daar is nie 'n ander waarheid nie en 'n halwe waarheid is nie die waarheid nie. Hoor jy wat ek sê vandag? 'n halwe waarheid is nie die waarheid nie. So ons kan nie met een voet in die wêreld lewe en een voet in die koninkryk nie. O, pastoor, ek het nie hiervoor gekom. Okay, dis reg. Om jou ore oop, as jy kwaad word, maak vuiste met jou tone, dan kan ek ten minste nie sien jy kwaad nie. So, maar ons bly by die woord van die Here vandag. Het ons 'n deal? Ons gaan woord preek. Ek glo dit is wat Tannie Mietjie sou wou gehad het, ons moet woord preek. Die dogma nie woord. Amen. Goed, so daardie koppelteken is eintlik baie belangrik op hierdie begrafnispreek. Dis my preek vandag nie, is maar net sommer iets wat my opgelet het. Dis nie waar my boodskap gaan vandag nie. Maar die wat hier sit vandag en hierdie man wat voor u staan, nou geen prediker kan net vir die gehoor preek nie. Hy preek vir homself ook. Want daar is geen perfekte mens op hierdie aarde. Die een van ons wat hier sit, jare terug het ek 'n storie gehoor van die dominee wat preek die dag en in sy preek sê hy, en as iemand dink jy's perfek, staan sommer nou op. En daar staan oom Janie op. En die dominee verbaas om te hoor, en hy sê vir oom Janie, dink jy nou werklik waar jy's perfek? Hy sê, nee dominee, ek staan net in vir my vrou se oorlede man. Hy kan niks doen. Dit is die lewenslewe. Goed, kom ons lees saam. 1 Samuel 20. Ek gaan net vers 3 lees.
Toe sweer Dawid verder en sê, jou vader weet baie goed dat ek guns in jou oë gevind het. Daarom het hy gedink, laat Jonathan dit nie weet nie, anders word hy bedroef. Julle weet dat Saul Dawid se lewe gesoek het in hierdie storie. Laat Jonathan dit dan nie weet nie, anders word hy bedroef. Luister hierso my teks, die B-gedeelte van vers 3. Maar so waar as die Here leef, en jou siel leef, daar is maar net een tree tussen my en die dood. Daar is maar net een tree tussen my en die dood. Die waar is, ek weet nie watter tree dit is nie. Ek weet nie is dit my volgende tree. Ek het al so baie gehoor van mense wat dood neerslaan agter die kansel terwyl hulle preek. Ja, dit is ook my wens om eendag so te gaan. Maar mense slaan dood agter die kansel. Oom Willie het saam met my gekom, pastoor Willie Geldenhuys, so 2 Sondae terug, Stef wat gesond was, het Sondagoggend net agteroor geval. Dit sit 'n massiewe hartaanval in sy oorlede. Skielik. My vrou het 'n lang siekbed gehad. Sy oorlede, daar was een tree tussen haar en die dood. Die oggend het die dokters nog vir my gesê, daar is so 'n week oor. Daardie nag is sy oorlede. Sy die laaste tree tussen haar en die dood gestap. Ons sê so baie keer, ek weet nie as ek hier uitstap, en ek sê dit vandag, ek weet nie as ek hier uitstap, is ek die volgende persoon wie julle gaan begrawe nie. Ek weet nie, want ek weet nie, waar is die tree wat tussen my en die dood lê. Baie van ons het behoede my siel, baie mense sê hulle 120 jaar oud, wat vader alleen, ek wil nie so oud word op die jaar. Maar as dit jou begeerte is reg. Ek respekteer dit. Moet jy dat ek vir eendag moet oppas. Punt is, jy kan dalk 120 jaar lewe, voor daardie tree vir jou. Dood vra nie ouderdom. Dood vra nie kleur. Dood vra nie geslag nie. Inteendeel, dood vra niks nie, hy vat nie. Hy vra nie dat ek jou kom haal nie, hy vat jou. En is verby. En of ons dood verwag of nie verwag nie, dit bly 'n skok vir die wat agterbly. Geliefdes, daarom sê ek weer vandag vir u, laat jouself toe om te rou. Jy gaan huil, jy gaan hartseer wees, daar gaan daar wees wat jy so bly is, en opgewonde is oor die dinge wat jy onthou. Ag, jy gaan 'n koekie bak in die kombuis, en dis haar gunsteling koekie, en dit gaan jou aanraak. Want dit is hoe dit werk. Ons het nie geweet, dit is die dag wat aan die meentjie gaan doodgaan. Dawid en Jonathan was boesemvriende gewees. Bybel leer ons. Op baie plekke het vanoggend vir iemand gesê, ek dink vir Peter of vir Gordon, ek en Daffy is baie goeie vriende. Ek en Daffy is so stortse batteries, hier kan jy sonder die ander nie. So, hier is ook twee van hulle, maar ons praat nie oor daaroor. Maar is lekker om 'n boesemvriend te hê. Is lekker om 'n maatjie te hê. Maar baie keer net so. Dan is daar die tree tussen hulle en die dood gewees. Almal het 'n storie. Dit was nogal iets wat Liz baie gesê het, as ons mense bedien en ons verstaan nie hoekom mense optree soos hulle optree nie, dan sê sy altyd vir my in die kar as ons wegry, onthou net almal het 'n storie. Jy moet eers agter iemand se storie kom, voor jy hom verstaan. Nie sommer net iemand oordeel. Ons het 'n gesegde in die bediening nogals, wat ons baie sê, want baie keer dan sien mense, weet maar, dit gaan goed met hierdie persoon. Ek wonder hoekom gaan dit so goed met hierdie persoon? Wie is hy nou? Wie weet, is hy nou die Here se witbrood? Ons het 'n Engelse gesegde wat ons sê, they want your glory, but they don't want your story. Jy sien, almal het 'n storie. En jy is nie altyd gewees waar jy vandag is nie. Jy moes 'n paar klippe klim om te kom waar jy is vandag. Dit het nie altyd met aan die mietjie goed gegaan in haar lewe.
As ek kon daarom na laaste jare rustig. Wie sê hard gewerk? Sy het my so baie vertel van die melkery op die plaas. Dis nie 'n tyd wat ek julle geken het nie. As sy het hard gewerk in haar lewe. Sy was lief vir haar kinders en haar skoonkinders. Sy sê dit is lief vir jou. Sy was baie lief vir jou. Ek is lief vir jou. Sy het met trots gepraat van haar familie. En moet jy dink, jy sou iets slegs gesê. Behoede jy. Maar dit was lekker. Ag, ek mag bietjie oor haar gesels, né? Soos ek haar geken het. Sy het 'n storie en ek ken 'n deel van die storie. Julle ken 'n ander deel dalk van die storie. Julle ken dalk meer van die storie as wat ek ken, maar dit wat ek onthou van haar was vir my belangrik. Sy het ons kind opgepas. Ons het baie rondgery in die bediening en dan bly Arnold by haar. Ons het haar vertrou om vir Arnold, ja, sy het hom bedag. Maar ons het haar vertrou om vir Arnold op te pas. Dit was vir ons lekker om hom by haar te kan los. So sy het 'n rol in ons lewe gespeel. Maar ek weet ook een ding vandag wat vir haar belangrik was, is haar binnekring mense. Was vir haar baie belangrik. Ek glo dat sy, want ek het haar eendag so opgesom, ek glo dat sy gemaak het soos die Bybel gesê het, laat jou vriendelikheid aan alle mense bekend word. Maar sy het binnekring mense wat vir haar belangrik was en vir wie sy haar huis oopgestel het. En ek het dit vir iemand ander dag gesê en ek het dit by haar geleer. Ek het dit nie vir daardie persoon so gesê nie, maar in my huis kan ek besluit wie ek daar toelaat en waar wie daar toelaat. Julle sal dit ook pastoor, maar jy moet ons almal in jou huis toelaat. Ek bedien almal, maar ek laat nie almal in my huis toe. Dis die enigste plek in die wêreld waar die regering en die res van die wêreld nie vir my sê wat ek mag en nie mag doen. Dan maak ek die reëls. So take it or leave it. En dit was vir haar ook belangrik geweest. Daar was maar een tree tussen haar en die en Dawid sê so, waar as die Here leef? Is daar 'n groter waarheid as dit? Dat die Here wat ons aanbid leef? Halleluja! Dit maak ons godsdiens, dit skei ons godsdiens heeltemal af van enige ander godsdiens. Dit maak nie saak vandag in watter kerk jy is nie, maar ons het 'n Jesus wat opgestaan het uit die graf. Ons het 'n God wat lewig van ewigheid tot ewigheid en ek prys sy heilige naam daarvoor. En dit is in sy naam wat ek hier voor u kan staan vandag. En dit is net in sy naam wat u die krag kan ontvang om aan te beweeg en die lewe weer in die oë te kyk, want die lewe gaan aan. O, dis die hartseer ding gewees vir my met Lisse afsterwe. Daar's 'n ou liedjie wat die wêreld sing, stop die wêreld, ek het seer gekry. En dit werk nie so. Die lewe gaan aan. Die wêreld gaan aan. Die wêreld is nie bewus van alles waardeur jy gaan nie. En weet jy selfs al gee mense om, die wêreld gaan aan. En daarom moet jy jouself tyd gee. Want die wêreld gaan nie vir jou tyd gee om te rou oor tannie. Môre word ons van 'n geboorte. Dag daarna is daar 'n trou. Dan is daar weer 'n begrafnis. Dis die werklikheid van die lewe die waar is. En jy weet wanneer daar die tree kom, ek het 'n manier en ek sê nie jy moet dit so doen, hoor. Ek vertel nie net wat ek doen. Ek het 'n manier om myself te ondersoek in die aand voor ek gaan slaap. En vir die Here te vra, wys vir my, Here. Wys vir my, wat het ek vandag aangejaag? Wat ek dalk nie eers oor beweeg, party dinge is ons van bewus, want ons lyk ons om mense sommer so in die gesit te kyk en vir ons iemand jy hoor. Ek wil sê vaar, hoor. En dan weet ons het verkeerd gedoen. Maar partykeer doen ons verkeerd sonder dat ons dit self weet. Dan aan die einde van die dag is dit vir my lekker as die Here my bietjie terugvat. En sê, onthou jy daai gesprek waar, onthou jy net daai gedagte
wat jy oor daardie persoon gaan. Ag, ek wens jy wil nou net jou mond hou, jy praat nou reg. Ja, kom aan, net ek wat so dit. Julle het hy. Skies, ek is jammer, ek is by verkeerde gehoor, ek verkeerde gedrag. Maar ons kry sulke gedagtes oor mense. Dis die waarheid. Iemand is eerlik, baie dankie. Maar dit is nie waar. En dan aan die einde van die dag is dit vir my belangrik om te dan sê, Here, vergewe my. Vergewe my vir wat ek gedoen het. Want ek weet nie, daai tree wat ek in die bed geklim het, was dit dan die tree wat tussen my en die dood staan? Is dit dan my laaste tree gewees? Ek weet nie. Ek weet nie, as ons geweet het, wanneer ons doodgaan, liewe kind van God. Ek weet nie altyd of dit 'n goeie ding sou gewees het. Maar ons sou dalk 'n paar dinge reggemaak het wat ons wou regmaak. Beteken kry ons genade kansse en almal hoop daarop, almal hoop om 'n genade kans te kry, soos die rower wat aan die kruis gehang het langs Jesus, toe hy gesê het, Here, dink vandag aan my. Dit was sy bekering gewees, weet julle dit? Dit was sy bekering, want dis daar waar hy berou gekry het, want net 'n rukkie voor die tyd het hy Jesus gespot saam met die ander rower aan die kruis. Maar toe kom hy tot 'n besef en daarom dank ek die Here vir die kosbare Heilige Gees, want dit is net hy wat oortuiging in ons harte kan bring. Johannes 16 vers 8 sê, en hy sal julle oortuig oor sonde, geregtigheid en oordeel. Net hy kan oortuig. Ekskuus. Moet nooit sê dat die Heilige Gees kla jou aan nie, die duiwel is aankla. Die duiwel kla jou aan, hy wil jou laat skuldig voel oor jou verkeerde dade en hy wil vir jou vertel, wie dink jy is jy dan nou om te bid? Het dit ook al met julle gebeur? Ja. Kyk, hy kom net ou storie, hy het nie nuwe stories. Die duiwel, hy het jou net herinner van ou dinge, hy het nie nuwe stories. Man, as hy my so herinner van my verlede, dan herinner ek hom aan sy toekoms wat in die hel gaan. Maar hoor wat ek vir u sê, hy kla jou aan, en hy wil jou laat skuldig voel oor jou sonde, so skuldig dat jy nie bereid is om te bid nie, so skuldig dat jy nie bereid is om die Here aan te bid. Hy is 'n aanklaer, in Openbaring 12 vers 10, noem hom die aanklaer van ons broers. Maar die Heilige Gees is 'n oortuiger. En daar's 'n groot verskil tussen oortuiging van sonde en 'n aanklag. En die Gees van die Here sal vir jou sê, ja, jy het dit gedoen. Maar wanneer jy vergifnis vra, want 1 Johannes 1 vers 9 sê vir ons so mooi, as jy jou sondes bely, God is getrou en regverdig om dit te vergewe. Is dit nie mooi? En dis die verskil. Dis wat die Gees van die Here doen. Onthou, jy het dit gedoen. Maar bely dit voor die Here, vra om verskoning. En as jy iemand seer gemaak, en ek is seker van dat die mense dit al vir julle gesê. As jy iemand seer gemaak, gaan vra om verskoning. Gaan vra om verskoning vir daardie persoon. Dis belangrik. Ek is ook nou op daai stadium in die lewe dat hulle aanbrul. Daar is maar een tree tussen my en die dood. Die waar is, en dan word dit wat die skrywer van Hebreërs vertel, 'n werklikheid in ons lewens, wanneer ons tot die besef kom, dat dit maar een tree tussen ons en die dood is. In Hebreërs 9 vers 27 en 28 skryf die volgende woorde, net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe, en daarna die oordeel. Kyk, ek wil myself gou in die rede val daar, so ek dink nou so 'n bietjie aan die Hindoe geloof. Die Hindoe geloof glo ons jy kom terug as iets anders. Nie weer as jy baie ape daar in die lewe. Nee, ek is ernstig. Ek praat nou van die ape, nie die mense nie, asseblief. Hoor. Genade. Dit my julle kan insit. Dis 'n mekaak. Dit klink dis 'n mekaak, dan klink dit beter. Okay, right. Hoor jy? So, hulle glo in wat is die woord as jy weet? Reïnkarnasie. Hulle glo in reïnkarnasie en party mense kom terug as ape. So hulle was nie. Hulle was nie, maar dis nou. En dan as koeie. Koeie is vir hulle heilig. Weet jy wie is hy versty?
Ek dank die Here dat ek beesvleis mag eet. Goeie genade, dat ek weet is nie my oom of tannie wat teruggekom het as 'n bees. Skus, ek het myself in die rede geval. So die mens is bestem om eenmaal te sterwe, jy kom nie weer terug as iets anders nie. Jy kom bly nie weer hier tussen ons op aarde nie, die hemel is te lekker. Niemand sal dit daar wil verlaat nie. Nou luister, ek moet ook vandag vir u sê, in die volgende skrif gaan ek bewys. Nie almal gaan hemel toe nie, hoor. Ek weet ons hoor dit op elke begrafnis, hy was 'n goeie mens. Ek begin al geworry raak, al die goeie mense is dood en ek is nog nie. Wat sê dit van my? Maar dis die goeie mense wat hemel toe gaan. Jy kry goeie boeddhiste, jy kry goeie moslems, jy kry selfs goeie ateïste. Maar as jy nie Jesus Christus aanneem as jou persoonlike verlosser en saligmaker nie, en ek sê, ek het weer vir u gesê van die begin af, ek gaan woord praat vandag. Ek gaan nie iets anders vertel. As jy nie die Here Jesus Christus aanneem as jou persoonlike verlosser en saligmaker, as jy nie met jou mond bely en met jou hart glo dat hy die Christus is nie, as jy nie vandag glo wat Jesus sê, ek is die enigste deur na die Vader nie. Ek is die weg en ek is die waarheid en ek is die lewe. Jy vandag hier sit en jy glo dit nie, wil ek vir jou sê, jy kan hemel nie maak nie, en daar is ook nie 'n grys area nie, daar is net 'n hemel en daar is 'n hel. En jy kan die Bybel gaan lees, pastoor, jy mag nie daai woord meer noem in die kerk nie. Ag, ek mag dit nie. Wat is in die Bybel? Daar's nie 'n grys area nie. Daar's nie iewers tussenin waar jy kan rondbeweeg en jou geliefdes kom pla nie. Jy gaan hemel toe as jy die Here gedien het in gees en in waarheid, of jy gaan hel toe as jy die Here nie gedien het. Punt klaar. Baie lank daarop. Ek verstaan, jy het al in die sonnaskool gehoor, so ek hoef nie baie meer daaroor te sê. Net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. So sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sondes van baie weg te neem. Sê bietjie baie. Prys die Here, dit sluit my in. Vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot salig. Hy sal verskyn aan die wat hom verwag tot salig. Hoe weet jy is 'n kind van God? Romeine 8 sê dit baie duidelik vir ons. Wanneer jou gees en God se gees saamgetuig dat jy 'n kind van God is, dan is jy 'n kind van God. Prys die Here. Ek sê jy moenie dit dat die duiwel dinge wat al lank al belei is, dinge wat lank al onder die bloed is, teen u kom aan. Moenie dat hy dit doen. Maar as daar iets is wat jy nog nie belei het nie, ag, vat maar 'n geleentheid vandag, moenie lank wag nie, want daar's 'n trik. Daar's net 'n trik. So moenie lank. As jy nog nie die Here Jesus Christus aangeneem het nie, kom sien my. Ek vra nie hoeveel jare jy in die kerk is. Jy kon lank al by die kerk uitgekom het, maar nog nooit by die Here uitgekom het. So as jy nog nie die Here aangeneem het, kom praat met my na die tyd. Ek sal met liefde saam met u bid. Wil nie nou daarom gaan nie. Ek lees vir die volgende skrif die met baie duidelik en ek is amper klaar. As dat iemand net kan sê dankie tog, dan weet ek moet begin vinnig maak. Handelinge 17 vers 30 en 41 is vir my 'n baie belangrike skrif. En dit praat weer eens oor kerkgrense heen. Liefdes, ag, ek moet dit weer sê. Ek het nie 'n saak met kerk tog, man, nie regtig. Jy moenie vandag van my sê, ja, maar my pastoor sê dit, en my dominee sê dit, as dit nie saamstem met die woord van die Here nie. Jy weet, ons het almal opinies, en ek glo nie, jy wil my opinie hoor. Glo nie, ek stel belang in my opinie. Ek het baie respek gesê, ek stel nie belang in die opinie. Ek stel belang in die woord van die Here. En as jy iets met my verskil, jy mag met my verskil.
maar bewys dit vir my uit die woord. En ek sal 'n verskoning vra vir dit wat ek gesê het, as dit nie uit die woord van die Here uit bewys kan word. So luister hierdie volgende skrif. Dis vir almal wat sê hulle dien die Here. God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense oral dat hulle hul moet bekeer. Verstaan jy dit? Daar's alles wat ek net nou vir julle gesê het, in een sin saamgevat. Jy kan 'n goeie mens wees, jy kan die beste koeksusters op die kerk wees daar. En ek is mal oor koeksusters. Dan weet my as dit jy is, ek wil jou graag my vriend maak. Maar dit koop nie vir jou 'n plek hier in die hemel nie. Jy kan die grootste tiende vir jou gemeente gee, maar dit koop nie vir jou 'n plek hier in die hemel nie. Miskien op die kerk. Daar is maar nog ander ding nou 'n bietjie nog, ek dink ek moet begin klaar. God het dan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan almal oral dat hulle moet bekeer. Sluit dit vir my en u in vandag. Ja, dit sluit my en u in vandag, want almal oral, ek gee nie om. Die waar is ons lewe in 'n tyd wat hulle wil hê ons moet met ander godsdienste gelyk word. Nee. Ek is jammer, daar's niks aan ander godsdienste wat my godsdienst gelyk maak aan hulle. Ek dien die God wat hemel en aarde geskaap het. En as jy nie deur Jesus gaan nie, sê ek dit weer, as jy verloor. Omdat hy, en onthou ons het in die vorige vers ook van die oordeel gelees, omdat hy 'n dag bepaal het waarin hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man wat met 'n hoofletter geskryf is hier in my Bybel, 'n man wat hy aangestel het, en hy het hiervan aan almal sekerheid gegee deur hom uit die dode uit op te wek. Ek gaan baie in kort vir u vertel wat gebeur by die groot wit troon oordeel. Almal gaan verskyn by die groot wit troon oordeel. Almal. Maar nie almal gaan geoordeel word. Romeine 8 vers 1 sê vir ons baie duidelik dat vir die wat in Christus Jesus gesterf het, bly daar dan nou geen veroordeling meer oor nie. Let op dit, maar almal gaan verskyn. Ek weet nie of julle oumas dit gesê het nie. My ouma, miskien omdat ek baie stout was, ek weet nie. Maar my ouma het altyd vir my gesê, jou boekie word vol. Dis 'n paar mense wat weet. Ja, ek kan dink jou ouma het jou gesê, hoor. Jy moet nie stout is nie, maar omdat sy dit sou sê. Jy is mos nie stout. Jy sweet in hierdie sin, enige skoonmaak se droog. Jou boekie word vol. Nou as ons Openbaring 21 gaan lees, dan is daai stelling so waar, hoor. Want daardie hoofstukke sê, by die groot wit troon oordeel, gaan daar boeke geopen word, en dan gaan daar 'n boek geopen word. Nou as jy die Here aangeneem het as jou persoonlike verlosser en saligmaker, dan al daai boekies wat jou maar van gepraat het, want ek dink daar's al 'n paar gewees in my lewe, hoor. En das al daai is verwoes, want die Here kyk nie meer dan. Hy kyk dan net of jou naam geskrywe is in die boek van die lewe, want daar's boeke en daar's boeke. En as jou naam geskrywe is in die boek van die lewe, dan is al daardie sondes uitgewis. Die Here sê hy gooi dit in die diepste van die see. Weet julle dat die diepste plek in die see tot op hede, julle kan dit maar gaan. Julle het ons boeke hier in Excelsior, né? Verstaan jy Google? Ja, ek vra gewoonlik niemand anders, nie waar. Maar gaan kyk maar die diepste plek in die see is oor die 12 kilometer diep. Tot vandag toe kan dit uit oor nie daar kom nie, die drukking
is te veel, hy sal ontplof. Die mense sal dit nie maak nie. En die Here skryf in die Bybel, eeue, 6000 jaar voor vandag, skryf hy, ek gooi julle sondes in die diepste van die see. Niemand kan dit daarvan haal. Niemand. So daarom sê ek weer, as jy duiwel jou wil herinner daaraan, sê hom sorry, sonder die bloed, jy kan dit nie daarvan uithaal. Die duurste prys is vir my betaal, halleluja. Jy kan my sondes maar soveel keer opbring as jy wil, maar ek sê nou vir jou, ek weet wat behoort aan die Here. Ek het alle sekerheid vandag, soos ek nie sal weet nie wat is lekker om iemand se begrafnis te doen, of roudiens wat jy weet waar dit is. Jy kan dit nie van almal sê, maar is maar die beste op elke begrafnis om eerder met die lewendiges te praat. Want ons het nog 'n kans om ons saak met die Here reg te maak. Die wat tot sterwe gekom het gearriveer waar hulle moes gearriveer het. Ek en die sit nog hier met daardie. En ons moet regmaak voor daardie tree. Voor daardie tree moet ons regmaak. Ek lees hier die laaste skrif, ek sluit af hiermee. Peter kan so lank regmaak vir haar volgende teken. Ek lees hier die laaste skrif wat ons lief is om by die graf te lees. Maar ek lees dit as 'n laaste huldeblyk van my kant af aan Tannie Minkie. En ek lees dit om vir u en vir my hoop te gee wat hier sit. Want die woord van die Here sê in 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 18 lees ons hierdie woorde. Maar broeders, en mag ek maar in hakkies insit en susters, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Ons treur nie sonder hoop nie, ons treur, ja, ons gaan dit nie nog baie daarvan. Maar ons treur nie sonder hoop nie, want ons kan getuig vandag van die lewe wat sy gelei het. En ons weet vandag dat sy by die Here uitgekom. Amen. So daarom tree ons nie sonder hoop nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Ek weet nie wie van julle wat hier sit glo nog in 'n wegraping nie, maar as jy nie in 'n wegraping glo nie, dan weet ek nie wat er vinnig daarin gaan begin glo. Want dit is die eerste, grootste gebeurtenis op die Christelike kalender wat binnekort gaan plaasvind. Binnekort gaan die Here ons kom haal en in wolke wegvoer. Ek sê weer vir jy, ek preek nie die kerk dogma nie, ek preek woord. Ek preek woord, jy mag van my verskil, maar bewys my die woord dat ek verkeerd is, dan sal ek dit glo. Maar daar's genoeg bewyse in die woord, prys die Here. Iemand het ander dag gesê, nou ek weet nie of hy van daai grasrook wat nie wettig is nie, maar hy sê nie, maar pastoor, ons is die wolke. Ek dink ek is die wolk. Maar ek is nie 'n wolk nie. Ek is vlees en bloed. Maar ek gaan die wolke weggevoer word saam met die Here. En ek kyk uit vir daardie dag. Ek is nie bang vir die dood nie, halleluja. Want ek weet waarheen ek gaan. Ek is nie bang vir wegraping nie. Want ek weet, die Here kom my haal. En hy gaan my wegvoer in die wolke. En hierdie skrif sê dit vandag so baie duidelik vir ons. Luister, as jy dit nog nie gelees het nie, luister dan baie mooi wat ek lees hier vandag. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring, want hulle is klaar daar. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot die wederkoms van die Here, die ontslapenis, hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, en met 'n geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Nie al die dode nie, net die wat in Christus gesterf het. Nie die ander dode ook nie. Hulle
staan eers op by die groot wat troon oor nie. Dis wanneer hulle eers opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly saam met hulle, luister, in wolke weggevoer word die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar met hierdie woorde. Staan gou daar met persoon. En sê, as jy seker jou saak met die Here is. Kom. Vraag die vraag, die beste ding is, die beste vraag wat iemand kan vraag. Is jy seker jou saak met die Here is? Ek sluit my boodskap nie. Mag die Here sy woord sien. Amen. Amen. Baie dankie Petrus. Ek sien jou. Wat van sien? Ja, na die bedanking. Dankie. Kyk of jy vir my die son kan vang. Daar's 'n kamer in die huis waar ons die son kan hang. Dis donker by die venster in die middel van die dag. Onthou jy hoe helder die kamer kan lag? Kyk of jy vir my die son kan bring. Daar's 'n liedjie in die gang waar die son kan sing. Van die stil in die gang en die koue seisoen. Kan jy sing my ween en die ring aan my doen? Kyk of jy vir my die son kan kry. Daar's 'n huisie in my hart waar die son kan bly. En kyk of jy vir my die son kan steel. Daar's 'n plekkie in die tuin waar die son kan speel.
baie, maar Petrus, jy mag nog maar hoor. Jy mag nog. Ons het vroeër jare lekker saam gesin. Ek is maar 'n vrou sanger, 'n probeer. Ons gaan die laaste lied op die begrafenisbrief sing, maar dan wil ek wel iets bysit. Ek wil graag daardie koortjie ook sing, I want to live the way he wants me to live. Asseblief, as ons kan saam sing. Ek weet dis 'n begrafenis, maar ek wil graag doen soos die Gees van die Here. Ek wil asseblief nooit ongehoorsaam wees nie. So, verskoon as jy nou dink die Here gaan onvangbaar, maar ek het 'n woord by die Here gekry vir julle. Terwyl jy nou so sing. En die Here praat met my oor 'n onsekere besluit wat gemaak word. En dit voel vir my asof dit 'n toekomsbesluit is wat jy moet maak. Maar op hierdie stadium lyk dit vir julle nog baie tof. Baie onseker, julle weet nie eintlik in watter rigting dit julle moet invat nie. Maar so sê die Here van die leefskade vir julle vandag. Ek kom self af van die hemel. En ek kom maak die venster waardeur julle op die stadium kyk. Vir julle so skoon, dat julle met baie helderheid sal wees. Die helderheid sal wees soos die kristalhelder rivier wat oor die troon van God verby beweeg. So sal die helderheid wees oor die besluit wat julle op daardie stadium. Miskien weet julle nog nie wat die besluit is, maar hoor net wat die Here praat, en die Here weet waarvan julle in die toekoms glo. Die Here sê dat daar kom 'n tyd, en die tyd is nou, dat dit vir julle nog dof gaan lyk, maar nie bekommerd wees as julle nie weet hoe om dit te hanteer. Want soos die Here nou gesê het, ek bring 'n helderheid in hierdie besluit, dat julle sal weet, soos julle weet, dat dit die regte besluit is om te maak, maar die Here sê dit. En daarby. Ons gaan eers hierdie woordjie sing, en dan gaan ek Gerard vra om die bedankings te kom doen. Jammer, die een is nou nie op die program nie, maar ek glo julle sal dit vinnig optel. Ek glo hier is mense wat dit ken ook. I want to live the way he wants me to live, en dan hierdie into thy presence Afrikaans en I want to live the way he wants me to live. I want to be unloaded, no more to give. I want to love, and just more love. I can never rest around the Lord. Yes, my Lord. I want to live the way he wants me to live. I want to be unloaded, just no more to give. I want to love, and just no more love. I can never rest around the Lord. Come on, sing it here. I want to live the way he wants me to live. I want to be unloaded, just no more to give. I want to love, and just no more love. I can never live around. Misschien nog een keer voor die Here, alsjeblieft. I want to live the way he wants me to live. I want to be until with just no more.
program, Afrikaans en Engels. Into thy presence we come. To thy presence we come. Oh yes, Lord. Not by the works we have done, but by thy grace and thy grace alone. Into your presence we come. Into thy presence we come. Not by the works we have done, Oh King Jesus, hallelujah. but by thy grace and thy grace alone. Into thy presence we Into thy presence we come. Into thy presence we come. Yes, my Lord. Not by the works we have done, but by thy grace and thy grace alone. In thy presence we Let come. in your word of thy healing. And in water forgive. My Lord and my God. What was blind in Here he is. Sing your American, not here, even now. Only my glory near. And he can water again. Oh, soek heilige Gees. Only my glory near. Need your second, I'm giving you the love. Only you. Kom en laatste maal asseblief. Halleluja. And need your water again. Kashe galabasya. Ramana namasya. Ons prys die naam. Nie deur ons sterke dinge, Need your second. maar net deur die genade van Halleluja. Only thy glory Here ons prys die naam. Wat is die mens dat jy nog dink, Heer? Jy het weinig minder as goddelike wesens gemaak. Maar toch kom die Here en die raak ons aan en die bewys die liefde vir ons. Sing dit weer, halleluja. In die ons sing thy glory here. Ashabakasya. Sing here, ons sterren, maar hier is naam. Ons sing thy glory here. Kan ons dit weer sing, asseblief? Terwyl God vir die harte praat vanoggend, kom ons sing dit weer. Halleluja. Miskien kan jy net op hierdie stadium sê, Here, wil jy nie net vir my seker maak, kyk in my hart vanoggend. Maak vir my seker dat my saak met U nog reg is. Here, ek kan nie vir my vrou praat vandag nie. Ek kan nie vir my kinders praat nie. Maar ek in my eie hart kan ek ondersoek vanoggend. Wil jy nie asseblief deur die Gees wat soos 'n lamp in die mens se binneste elke kamer van my hart sal deursoek
En net seker maak dat U nog tevrede is met die stand van my sake, Heer. Halleluja. Hier sterke maak die Heer. Net 'n laaste maal, net 'n laaste maal. Halleluja. Here, ons prys U naam. Halleluja, prys sy naam. Lof en eer tot die koning van alle konings. Dankie, Jesus. Baie dankie, Abba Vader. Halleluja. U kan die sitplek inneem. Nadat ons die bedanking. Die pastoor het nou so baie gepraat al. En hy het my ma so goed geken. Die goed wat hy gesê het is so waar. En daar's van daai aanhalings en goed wat hy reeds gesê het. Wat ek eintlik wil. Dit wys my nie. Ek wil sê baie dankie vir die mense van die ouer huis in Kroonstad. Hulle het so mooi na die laaste tyd gekyk, sê deur 'n moeilike tyd gegaan het. Ongelukkig het my ma die laaste maand en 'n half baie agteruit gegaan. En sy het swaar. Dit het regtig nie goed gegaan met Mientjie nie. Baie mense van haar vriende wat hier is vandag keer my voor op die straat en sê hulle, "Hey, hoe gaan dit met jou Mientjie?" Sê ek, "Gaan goed." Dit het goed gegaan, maar nie vir baie. Jy weet, my ma was eintlik 'n fenominale vrou. Hier sit ons kinders vandag. Wie weet, hulle sal weet. My ma het 5 kinders, 4 seuns en 'n dogter. Alleen. Mense as ek vir julle sê alleen. Ons het nie 'n pa gehad. My pa is dood op 'n bitter jong. Alleen was maar altyd daar om haar by te staan. Ons was een op die heup. Maar laat ons weet, ma het vir ons van die Here vertel. Ma het ons van die Here geleer. Hoe het ons nie elke nag, dag voor die dag en nag, op ons knieë gaan staan. Ons was 3 jaar, 4 jaar. Dan lees hy die Bybel. Ons moet so geluister het. Laat sy na die tyd, as hy die stuk gelees het, vir jou vra, wat het hy gelees? En as jy nie weet nie, dit is Mientjie, dan was daar moeilik. Dis die mooiheid. Sy het 'n rowwe lewe gehad ook, 'n harde lewe gehad. En Mientjie was nie altyd net sonskyn en rose. Sy was 'n kwyf. Sy het haar manier gehad van dinge doen. As sy gesê het 'n ding is reg, pastoor kan beamoen, is hy reg. Jy sal moet praat om haar te bewys. Dat weet wat hulle almal ken. Moet hulle kerk saam met Wewald sy skou met ouma Soekie saam. En daai twee saam, maar dit is vir my 'n voorreg om vandag te kan sê, en ek kan sê wat pastoor Andre gesê het. Dat ek weet, sy was 'n kind van die Here. En ek meen haar vriende wat hier so sit,
Al die ander mense, almal, Charmaine, hulle, almal. Hulle weet. Hulle het 'n pad saam, William het 'n pad saam met my. En ek waardeer dit dat my vriende en ma se vriende is vandag om eer te kan betoon op hierdie gedenktes. Dan wil ek vir my familie, almal van julle. Hier is nie familie wat naby my. Hulle kom van Durban af, Johannesburg af, Standerton af, Devon af. Ek wil nie vir julle sê baie dankie dat julle hier saam met my kan wees. En vir my kinders so in haar so baie dankie. Vir dit wat julle vir ouma beteken het. Ouma was verskriklik lief. Julle was eintlik die witbroodjies, dan moet ek vir julle sê. Maar julle was so lief. Dit is baie nou dan. Maar ma was baie gespeel. Maar daar's een iemand wat ek moet uitsonder. En hierdie kom uit my hart uit en ek dink dit kom uit Helene se hart uit. Ek wil vir my vrou Esther, vir jou, Raka, wat jy vir ma beteken. So lief wat jy haar gehad het, jy koppig gestop vir. Kwaai. Maar na die tyd, soos pastoor gesê het, dan sit maar weer by my. Ek waardeer vir jou. Vir al die moeilike tye vir al die tye wat jy al bygestaan. Die tyd wat ek in Nieu-Seeland was, is jy die een wat alleen al hierdie besluite gekoos het. En ek is verskriklik trots. En ek sê vir jou nou, ek loof en ek prys jou vir dit. Dan wil ek vir julle almal sê, weer eens baie welkom wat jy was. En dan moet ek nog iemand wat hier voor my sit in die wit gewaal. Petro, pastoor het die uitland vir jou gesê. Baie dankie. Dankie vir die teams wat jy gelewer het. Ek het geweet jy sing mooi. Maar ek het nie geweet jy sing so mooi. Gord vir julle help en pastoor vir jou, julle span, jou hand vat vir dit daarvoor. Jy is nie net my pastoor nie. Jy weet nie. En dankie wat vir hierdie gedenkdiens wat jy gedoen het vandag. Die wonderlike werk verrig. En vir die mense wat pastoor net geken het, geken het vandag. Dankie vir jou met so groot kos. En ons dink nog steeds in ons gebede aan jou, wat jou vrou aan die klip is. Wat ook 'n moeilikheid is. En dankie dat jy dit vandag. En na die vrugtinge wat ons van plaas, agter by die tel vanaf verversingslees wat ons kan eet, geniet en so aan wat self so. Maar ek wil weer eens vir julle almal sê baie dankie. Wie vir julle almal en ek wat weer. Gerard, jy het my nou amper laat hy. Maar baie dankie Gerard, ek weet dit is vir jou moeilik om dit op jou ma se diens te doen. So baie dankie dat jy dit uit ander se hande uitgevat het en dit op jouself gevat het. Die man wat die bedankings doen, kan nie homself bedank nie, maar ons bedank. Ons bedank jou uit ons hart. Ag, en hy is nogal 'n mooi seun, né? Dit is al mooi ou en 'n leerling ou voor julle gestaan. So, nou ja, toe. Bishop for compliments. Ons wat dink jy dan nou? Luister, ek het gou geleer, daar's daar iemand wat gou 'n storie oor dan die Mientjie wil gee. Nou toe Gerard nou sê Mientjie, ek het so baie kere as hulle so met mekaar daai, as ek dit nie so sê. As jy Mientjie, ek watch jou. Mientjie. Ek onthou dit, ek dink meer Mientjie is as wat hy ma was sê, maar dit was kosbaar, die verhouding was kosbaar geweest. Ja, iemand wat net op sommer net daar waar jy is, asseblief, jy kan vorentoe kom, jy kan afstaan, nie soos jy wil. Kom vertel ons. Kijk, dat kan niet. Mientjie, varkies.
Vandag is hier samekoms tussen familie en vriende en vrou. Alhoewel dit baie hartseer dag is, soos bly vandag saam met ouma. Ons weet waarheen ouma gaan. En gee toch groete vir die ander. Die goeie herinneringe wat die afgelope tyd in my gedagtes wandel, elke keer as ek aan ouma dink, gee my gerustheid in my hart. Ek onthou die tyd baie goed, so toe ek en my sussie op stoele moes staan, en elk goed verkoop, respect vrouwkom, die plaas. Die keer dat ons op ouma se skoot gesit het, omdat ons bang was vir die beer, met elke slag op ons al drie. Die vroegoggend afstap melkstap om 'n emmertjie melk te kan haal vir die ontbyt. Laatmiddag sit op die stoep en Jakob kose regkry vir die mark en kort oor die skouer sak is gesê. Jy is so aanhou, dit maak iets by. Dat ons almal kan saamstem vandag. Dat is nou maar so 'n bekende visgereg. So eers wat sê. Ek wil ouma altyd vertel ek in die karry altyd dis van. Die lang geselsies oor 'n koppie tee sal ek altyd wees. Of nou, na 'n lang vakansie, hoe ouma altyd 'n sak geld en 'n so feesies vasgehou. En het onderlangs in ons hande geprop het en totsies gewaai het en saak trane oor ouma se oor. Ons groet ouma vandag vir die laaste keer. Met wange wat oor ons trane rol. Tot ons mekaar weer sien. Ons is baie lief. Amen. Is daar nog iemand wat iets wil sê? Baie dankie, dit was baie treffend. So. Iemand anders nie? Ja, ons gaan nou die liedjie speel. Ek wil net weet, is daar nie nog iemand wat altyd bly belewe. Is jy reg met die liedjie Gordon? Ek kan dan nie altyd onthou as my ander ma. Sy het net vir jou altyd liewe mekaar. Hulle mekaar werklik gevind. Sy dacht ek. Dan die Lisbeth dat die mensie nog by die vlag in die kop geslaan het. Dat die mensie so omgedraai het en gesê, jy het niks skorrelkie. En van daar af hulle was regtig onafskeidbaar van mekaar. Die Lisbeth kan nou ongelukkig nie wees nie, maar as ek gevra, mama, dit asseblief vir my vandag vra. Dankie. Mag ek byvoeg by jou storie? Ek onthou daardie dag baie goed. En ek kan die liedjie het so gemaak op die stadium. En maande later, toe sit sy heel soet daar langs haar ma, dis Marie, en dan die mintjie sê, "Pa, hoe sit ek op my skoot?" Sy sê, "Nee, jy sny kinders." Kosbaar. Kom ons speel daar die liedjie, baie dankie julle. Oh, daughters of Zion, oh, Abraham's sons, hear the words of your father, hear his promise of love. I will make you a blessing, so count the stars if you can. You will be a great nation. I will give you this land. I will bring you back home. I'll bring you back home, oh my children. You will no longer roam, lost and alone in the night.
There is nothing on earth that could take you away. Once I gather you under my wings, I will bring you all back home again. Though you wandered like strangers to the ends of the earth, I will send you a Savior. I will finish my work. You have no other shepherd. You have no other Lord. Green pastures are waiting in Zion once more. I will bring you back home. I'll bring you back home, oh my children. You will no longer roam, lost and alone in the night. There is nothing on earth that could take you away. Once I gather you under my wings, I will bring you all back home. So we pray for the peace, look to the east, for the sunrise is setting in fears. Every prophet and priest and king in the city will look on the one they pierced. We will mourn for the one we've pierced. Don't fear, oh my daughters, sons of Abraham. I will wash you with water. I will offer the Lamb. Though your sins were like scarlet, they'll be whiter than snow. I have always been with you. I will never let go. I will bring you back home. I'll bring you back home, oh my children. You will no longer roam, lost and alone in the night. There is nothing on earth that could take you away. I will gather you under my wings. I will bring you all back home. Oh, I will bring you all back home. Goed, dierbares, ek gaan dan nou die verrigting hier by die kerk afsluit met 'n gebed. Wil jy net graag vertel hoe die res van die verrigting gaan werk as ons klaar gebid het, dan gaan ons daar die koortjie weer speel, ons gaan juig daar in die hemel, dan gee ons vir die familie geleentheid om eers uit te stap, en dan kan u volg daarna, en ek vra ook dan asseblief daar by die ete, dat ons vir die familie net kans gee om eers op te skep, en dan kan die res van ons ietsie kry. Ek weet daar sal genoeg wees die toebekommerd wees. Goed, kom ons staan saam en sluit ons verrigting af. Vader, baie dankie dat u saam met ons gewees het hier in die dag. Dankie dat u ons so ver gedra het. En dankie ook dat u 'n belofte gemaak het. Kyk, ek sal julle nooit vergewe en julle nooit verlaat nie. Daarom weet ons dat u ook die res van die pad saam met ons sal loop. Here, ek dink ook aan hulle wat moet verry, vandag, môre, wanneer ook al, maak nie saak nie. Ek wil bid dat u hulle veilig onder die kosbare bloed van die lam sal hou. Here, dan beloof Psalm 91 vers 11 vir ons, kyk, ek gee my engele aangaande julle bevel. En ek bid dat ook daardie skrif af, Here, nie net op almal wat moet ry nie, maar op almal van ons, want u gee u engele aangaande ons bevel. Dankie daarvoor ook, Here. Dankie dat u ons as mens so belangrik geag het, dat u vir ons aan die kruis kom sterf het. U hemelse woning verlaat het,
om hier op aarde te kom wandel en die mens nader na U toe te trek. Hou asseblief aan om ons elke dag te probeer nader trek na U toe. Klop aan ons hartsdeure, Here. Klop en bly klop tot ons oopmaak. Word dan verder verheerlik, ons bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Terwyl ons dan so sing, kan U dan ook